So lekker om met jou te praat oor 'n sleutel tot sukses, prys. Lofprysinge, aanbidding, om God te prys. Ja, dis 'n sleutel wat vir jou baie deure gaan oopsluit. Paulus het hierdie sleutel geken en hy het daarvan geweet. En wat 'n voorreg om vandag met jou, waar jy jou bevind, te kan praat oor hierdie goddelike sleutel wat hy in jou hand gesit het. En dankie dat jy my toelaat om dit ook in jou skoot te laat neerlê deur die genade van God. Ja, baie kere is dit die enigste hindernis tussen jou en jou deurbraak is dat jy hierdie sleutel nie gebruik nie. Dis jou volgende stap om by jou deurbraak uit te kom. Die duiwel wil vir Paulus en Silas stil gemaak het. Godsmanne, hulle werk in die akker van God, hulle is in die bediening, hulle preek, hulle is in Macedonië, God het hulle na Macedonië toe gestuur. En toe hulle in Macedonië in die middel van God se plan is, toe bedink die duiwel, hy gaan hulle moedeloos maak. En wat doen die duiwel? Hy bereken 'n plan en hy sorg dat hulle in die tronk gesit word. Ja, die duiwel wil jou moedeloos maak, hy wil jou te neergedruk maak, hy wil jou verslae maak, hy wil hê jy moet moed verloor en jy moet jou oë van jou visie afhaal, maar jy gaan dit nie doen nie, jy gaan hom nie sy sin gee nie. En Paulus, toe hulle hom in die tronk gooi en toe hulle hom geslaan het, toe haal hy die sleutel van die lofprysing uit, begin to praise and glorify God. Wat sê Psalm 22 vers 4? Psalm 22 vers 4 sê, tog is U die heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Wow, hy woon. Die Engels sê eintlik hier tabernacle. Hy slaan sy tent op. Daar waar hy geprys en aanbid word. Dis hoekom ons in die kerk eers sing voor ons preek en mense voorbid. Dis hoekom iemand wat moes geprofeteer het in die Ou Testament, toe sê hy, bring vir my 'n siterspeler, eers musiek, eers lofprysinge, en dan begin jy te vloei in die heerlikheid van die Here. God woon, hy tabernakel, hy slaan sy tent op, daar waar hy geprys en aanbid word. En wat het jy nodig om 'n tronkdeur oop te maak? Jy het God se goddelike, heerlike teenwoordigheid nodig, en Paulus het hierdie sleutel geken. Toe hy geslaan is, toe hy mishandel was, onnodig, terwyl hy in die wil van God is, het die duiwel 'n plan bereken. Maar het jy geweet dat God al jou teenkanting ten goeie kan laat meewerk, maar jy moet ook jou kant reghou, jy moet glo in God. En wat doen lofprysing? Dis niks anders as aanbidding, en dit bou jou geloof, want daar kom positiewe woorde uit jou mond uit, want God woon onder die lofsange van sy volk. Dis waar God se teenwoordigheid tasbaar word. Dis waar wonderwerke gebeur. En dis waar God Paulus se tronk uitmekaar uit geskit het. Weet jy, ek hou baie van Psalm 8. Psalm 8 vers 3 het hierdie woorde. Dit het my net nou die aand weer getref. Uit die mond van kinders en suigelinge het die sterkte gegrondves uit hulle mond om die teestanders ontwil. Die Engels sê mooi, by the praises of children. Deur die lofprysinge van kinders het die sterkte gegrondves. Met ander woorde, daar kom krag wanneer kinders God begin loof en wanneer hulle hom begin prys. En nou sê die B-gedeelte om die vyand en wrakgierige stil te maak. Wat gaan gebeur wanneer jy God begin prys? Die vyand gaan stil gemaak word. God bewerk oorwinning wanneer jy God begin loof en prys. Jou vyande, wat ook God se vyande is, word stil gemaak. Dis wat met Jesus gebeur het. Hoekom het Jesus hierdie besondere krag gehad? Kom ek lees vir julle wat staan daar in Matteus, rondom hierdie saak van lofprysing, die sleutel wat ek vandag in jou skoot sit. Matteus hoofstuk 21 het hierdie woorde, toe die owerpriesters en skrifgeleerdes die wonderwerke sien wat Jesus doen. En kyk nou hier, en die kinders wat in die tempel roep Hosanna, met ander woorde, die kinders begin hom prys, hulle begin hom loof, die kinders roep Hosanna vir die seun van Dawid. Toe was die hoofpriesters kwaad. Die vyand gaan kwaad raak wanneer jy God begin loof en prys. En hulle sê vir Jesus, hoor jy wat hulle daar sê? Jesus sê, ja, het julle nooit gelees uit die mond van kinders en suigelinge, het u lof berei nie. Dalk voel jy jy's nog 'n
kind in die geesteswêreld. Dalk voel jy's nog 'n suigeling in die geesteswêreld. Begin om lof vir God te gee en die vyand gaan verslaan word. Jesus het hierdie besondere krag gehad as seun van God. Ja, want die Here het deur kinders lofprysinge gegee, sodat die vyande verslaan kan word. Begin soos Paulus en Silas, lofprysinge aan die koning van al die eeue te gee. En jy sal verbaas wees, hoe jou tronkdeure uitmekaar geskit word. Paulus het hierdie geheim geweet. En in die middernag van sy omstandighede, die Bybel sê dit was omtrent middernag, toe Paulus en Silas begin om lofliedere te sing. En terwyl hulle sing, sê die Bybel, die gevangenes het na hulle geluister. Ja, jou lofliedere is nie 'n privaat aangeleentheid wat jy net hier in stilte doen nie. Jy kan oral God loof en prys. En die vyande kan maar na jou luister en die gevangenes kan na jou luister. En dit kan die mees onbekende of onnodige of ongewilde of onvanpaste tyd wees om God te loof. Ons moet hom altyd loof en prys. En terwyl Paulus Silas in die middernag van omstandighede God beginne loof en prys, toe skielik het die tronk beginne skud, sê die Bybel daar in Handelinge 16. Ja, God het die tronk beginne skud. Laat jou lofprysinge die hemel skud en die hemel sal jou tronk skud. En terwyl die tronk skud, kon die duiwel nie meer stil gemaak word nie. And the devil cannot silence the godly child of God. Die duiwel is stil gemaak en hy kan jou nie stil maak nie. Hy kan nie toelaat maak dat jou mond stil gemaak word nie. Paulus en Silas het gesing, maar laat geen tronk jou mond stuit nie. Dat geen omstandigheid jou mond stuit nie. Laat geen negativiteit jou mond stuit nie. Jy sal God loof en prys en in die middel van jou tronk sal daar vir jou 'n deurbraak kom. Die vyand kan nie jou wonderwerk terughou nie, solank jy jou mond vul met lofprysinge. Ons praat te veel saam. Van nou af gaan ons positief spreek en ons gaan lewe spreek en van nou af begin ons God loof en prys. En wat gebeur? He tabernacle among the praises of his children. Hy slaan tent op, hy woon, sy heerlikheid sak oor jou. Weet jy wat is God se heerlikheid? Wat is sy tent? Jou lofprysing. Soek jy sy tent van heerlikheid oor jou? Begin hom te loof en te prys. Ja, begin hom loof en prys. En dan sal die maspale van geloof staan. En waar geloof begin staan, sal hierdie tent vas staan. Die volgende oomblik, terwyl daar die tronk skud. Ja, jou tronk van finansiële probleme en jou tronk van persoonlike emosionele probleme en jou tronk van familieprobleme en jou tronk van kinderprobleme en jou tronk van watter agterstand ook al sal skud en God gaan daar die tronktralies uitmekaar breek en jy sal vry ander kant uitkom. Dit het tyd geword, laat ons die wapen van lofprysing opneem. En toe daar die tronk skud, sê die Bybel die volgende oomblik, toe nie net die tronk geskit nie, maar die tronkbewaarder het geskit onder die krag van God. The jailer trembles under the power of God. En wat gebeur? Daardie bewaarder wat jou in gevangenskap wil hou, daardie vyand wat jou in gevangenskap wil hou, hy val voor Paulus neer en die Bybel sê hy vra wat hy moet doen om gered te word. God gebruik jou tronk om siele te red. Kan dit waar wees? Die Bybel sê alles werk ten goeie mee vir hulle wat na sy voorneme geroep is. My vriend, ek bring nou vir jou evangelie. Dis die goeie nuus. As jy by Jesus is, kan jy dit glo. Alles werk ten goeie mee vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Alles werk ten goeie mee. Put on the garments of praise for the spirit of heaviness. Sit die gewaad van lof aan, trek het aan vir elke gees van neerslagtigheid. En weet jy wat gaan gebeur? Hy gaan jou voete standvastig hou teen die hoogste, stylstes. Ja, soos 'n hert teen die hoogte, soos 'n ribbok. Al staan jy teen 'n hoë skynste, jy sal vas staan.
En die volgende oomblik val daai tronkbewaarder voor Paulus neer en vra hoe hy gered moet word. En wat gebeur? 'n Doopdiens volg hierop. En Paulus doop daar die bewaarder en sy gelowige gesin, want die Bybel sê hulle het almal tot geloof gekom. Soos dit blyk vir my dat daar geen kindertjies in hierdie gesin was nie, want hulle het almal geglo en hy doop hulle. Prys die Here. Wonderwerke is die norm waar God geprys word. Ek is sommer nou lus om my hande hier uit my broeksak te haal en God te begin loof en te begin prys. Ek is sommer nou lus om my hande 'n bietjie in die lug te steek. Weet jy, 'n mens voel nie altyd daarna nie. Mense is nie altyd lus om die Here te prys nie. Dis juis wanneer jy hom moet prys. Baie kere moet hulle in kerke vra, broer en suster, sal jy 'n bietjie jou hande in die lug opsteek? Sal jy asseblief saam met ons net sê, prys die Here? Nee, jy moet lankal beginne sê, prys die Here, ek sal hom loof, ek sal hom prys. Al lyk dit kinderagtig. Hy het in die mond van suigelinge vir hom lof berei. In die mond van suigelinge, en dit het gedien tot die verwoesting en die verslaan van die vyand en elke teestander. Psalm 8 vers 2 en 3. Psalm 8 vers 2 en 3. Die Bybel sê uit die mond van suigelinge. Ja, God gaan elkeen wat sê ek is bereid om hom soos 'n kindjie te loof en te prys, gaan ek 'n wonderwerk gee. Waarom probeer jy dit nie sommer vandag nie? Waarom vat jy nie sommer nou daai sleutel, net daar waar jy is, net daar waar jy sit, net daar waar jy lê? Vat nou daai sleutel en sê ek sal hierdie sleutel draai. Dan staan jy op en dan begin jy stap daar in jou sitkamer heen en weer en sê Here, ek loof U. Al sing jy Psalm 23, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Dan bring jy aan hom lof. Al sing jy op berge en dale en overal is God. Dan begin jy om aan hom lof te bring. En hier sal geloof in jou opwel. En terwyl geloof in jou opwel, die maspale opgesit word, sal die heerlikheid van God sy tent oor jou sak. His glory, He will tabernacle among you, tussen julle, saam met jou. En wat het jy meer nodig as om die vyand te verslaan, as die heerlikheid van God in jou lewe? Ja, staan nou op. Loof en prys hom, aanbid hom. Baie dankie vir die voorreg wat ek gehad het om hierdie paar woorde met jou te deel. Ek wil jou uitnooi om my Facebookblad te gaan like, om dit in te skakel. Daarop sit ek hierdie boodskappe vele meer en ook op my YouTube-blad. Kom besoek gerus ons gemeente in Mamasbury. Groet my en dan sê jy vir my waar jy my gesien het op watter medium en kom deel in ons feesdienste elke Sondagoggend en dan weet ek, dis in jou hart, ek glo so, ek wil jou vra as dit in jou hart is, wat ek glo, om ons gemeente en hierdie pogings van ons te ondersteun, en selfs verder uit te reik, WhatsApp my die woord, ondersteun, en ek stuur vir jou, ons bankbesonderhede, ek wil graag die volgende oomblikke gebruik, om net die Here te loof en te prys, saam met jou, is jy gereed? Here, ek prys U, kom nou, staan nou op daar waar jy is, kom nou, net daar waar jy is, sê dit saam nou, Here, ek prys U, dat U vir my siel betaal het. Kom, loof hom nou saam met my. Here, ek prys U dat U goeie gedagtes vir my instoor het, want die woord sê U bedink gedagtes van vrede en nie van onheil nie. Here, ek prys U dat U U woord gestuur het om my te genees, om my gesond te maak. Psalm 107 vers 20, He sent His word to heal them and to deliver them from their destructions. U het my U woord gestuur om my vry te maak, ek loof U daarvoor. Om my gesond te maak, ek loof U daarvoor. Ek loof U dat die meetsnoere my erfdeel het in mooi plekke geval. Die lyne is mooi gespan wat vir my 'n mooi erfdeel afgemeet het. Ek loof U dat U goedheid en guns my agtervolg en inhaal. Sê Psalm 23, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Kom nou, loof nou die Here saam met my. Ek vra julle, doen dit saam met my sodat jy kan in sy teenwoordigheid kan woon en hy in jou teenwoordigheid. Here, ek loof U dat U altyd met my is, want die woord sê U sal my nooit
begewe of nooit verlaat. U sal my vergewe, maar nie begewe nie. U is met my al die dae van my lewe tot aan die volëinding van die wêreld. Ek loof U dat U my naam in die boek van die lewe geskrywe het. Ek loof U dat U vir my plek gaan voorberei het daar ander kant. Ek loof U dat U my nie as wese alleen agtergelaat het nie, maar dat U die Heilige Gees gestuur het. Ek loof die Here. Ek weet jy het hierdie paar woorde saam met my gebid. Begin om die skrif te kwoteer, begin om hom op te sê, en jy sal verbaas wees oor wat God in jou lewe doen. Tot volgende keer, moenie ons wagwoord vergeet nie. I love you all. Bye. As jy vasgevang in hierdie lewe, met hartseer, pyn en seer, op soek na ware liefde, wat jou hart weer kan heel. Sy naam is Koning Jesus, en hy klop aan jou hart se deur. Sy liefde is waar, sy liefde is oorspronklik, sy liefde is 'n werklikheid, sy liefde is eerlik en opreg. Jesus se liefde vir my en jou, kan jy nêrens anders kry. Jy die mislukkings in jou lewe, jou laat voel jy wil opgee. Daar's 'n naam wat jou storm kan kalmeer. Sy naam is Koning Jesus. Nooi hom in en jy sal triomfeer. Sy liefde is waar, sy liefde is oorspronklik, sy liefde is 'n werklikheid, sy liefde is eerlik en opreg. Jesus se liefde vir my en jou,